There is no history without a story. No values formed without lessons learned. Wisdom is passed down to generations, helping cultures stand the test of time. And to continue to move forward, we must learn from the past and help shape the future. This is the Sacred Fire Foundation's Wisdom Treasure Award 2020. Welcome, and thank you for joining us for the broadcast of this year's Wisdom Treasure Award. I'm Kim Langbecker, the Executive Director of the Sacred Fire Foundation, and I'm here in Santa Fe, New Mexico. Let me begin by honoring the ancestors of this land, the Tewa people. Typically, we gather together to acknowledge and celebrate this year's recipient, Lydia Kruiper. But we find ourselves living in unprecedented times, and this year we're sharing the accomplishments of Lydia and the stories from her community with you in this way. For those of you new to us, our mission is to ensure the continuance of Indigenous wisdom traditions and to expand awareness of how and why these worldviews and their embodied values are crucial to modern society. For countless generations, human beings lived in relationship with the natural world, guided by their deep connection to the earth and cosmos and the wisdom passed on through their traditions by elders. This ability to listen, connect, respect, and honor all life as sacred is as relevant today as it was thousands of years ago. Modern society has moved away from this way of living, and we all see and feel the damages caused. The feelings of loneliness and disconnection, the collapse of ecosystems, and the unraveling of culture and social structure are the price paid. Now is the time to embrace the wisdom and values that guided and sustained peoples, such as the Bushmen, on this earth for eons. By doing so, we can experience the world as alive and sacred and create lives of deep meaning and purpose. The Foundation goes about this work in three ways. First, through our grant program, Protecting the Sacred, we provide small grants and organizational support to Indigenous wisdom keepers and communities worldwide. Second, through digital media and live events, we provide opportunities for people to learn directly from Indigenous elders. And lastly, the reason you've tuned in today, our annual Wisdom Treasure Award that honors elders from around the world for their lifelong achievement in sustaining their tradition and the leadership they provide for their communities. Now, over to Keiko Cronin, the president of our Board of Trustees, who will introduce this year's recipient. Thank you, Kim, and thank you to everybody who's tuning in. I'm here in Los Angeles sitting with the fire, the source of inspiration and guidance for our work at the Foundation. Fire, also the energy of heart that connects us to one another and that is gathering us across many miles and several continents as we honor Lydia Kruiper, an elder of the Komani-San Bushmen in South Africa. Like many Indigenous peoples, the Bushmen were forcibly removed from their ancestral lands many years ago and displaced onto lands without water. Their schools were closed, their traditional ways of living were prohibited, communities were ravaged by disease, alcohol, and poverty. Lydia and her family have taken in many of the children in the community who are at risk from hunger, domestic abuse, and illness. Though they themselves have very little, they share everything they have, and her doors are always open to any child who needs a home. Her generosity, her determination, and her grace are a beacon of strength for her community. Despite the many intense obstacles to maintaining their traditional knowledge, Lydia has maintained hope for her people and a vision of how to pass their wisdom forward to the future generations. After years of effort and fundraising, she built a healing hut where she teaches the young people of the community their medicinal plants, their ceremonies, and their ways of healing. As the youth have learned from her, it has increased their hunger to know more and more about who they are as a people. They approached her and asked her if she could help them to learn their ancestral trance dances.
In 2018, Lydia traveled with the young people to a Bushman community in Namibia, where these ancestral ceremonies were still intact, and thus began a relationship in which the youth have learned the trance dances and returned them to their own community. Lydia has contributed greatly to the rediscovery and the documentation of the Kumani-San Bushman lineage, and she is their representative to the Itsuko Museum of South Africa. The Bushmen are our oldest ancestors, and Lydia Kruiper has been instrumental in ensuring that their wisdom and their tradition is passed to the young people today so that it can be carried forward into the future. In this way, she is the embodiment of the Wisdom Treasure Award. We are grateful to have this opportunity to honor her for her unwavering dedication to her people. My naam is Kruiper. Bushman kind van die Kalahari. Dit is Saa. Saa. Kebe Saa. Geboren groot geraak in die Kalahari. Traditionele plek binne in die Kalahari Transfrontierpark. Wat er vandaag als Kalahari staan, maar daai tyd was het geweest 2 riviere. Na Kalnaus. Ek het daar geboren, groot geworden. Maar hoekom ek vanmiddag sit hier in die son onder? As met 'n spesiale visie van die kultuur, die tradisie, die leefwyse binne ons tradisie. Ons leef tradisie uit. Ons beoefen dit nie. Ek het gebore in die kultuur, ek het gebore in die tradisie en ek het so opgegroot. En soos wat ek opgegroot het ek opgegroot met medisyne plante, tradisionele medisyne plante, spore, sowel as die dans. En ek het geprobeer om te kyk wat als doen my grootjies. My grootjies het healing gedoen en waar ek my ingepas het om te kyk of ek eendag dit sal bereik. En ek het deur inpassing en deur leer het 'n lig geskyn op my. Waar ek vandag sit as 'n healer. Vandag sit as 'n tradisionele geestelike healer. In respek getoon tradisionele geestelike healer leier. So in leierskap sal ek die leierskap vat as die doel om as 'n leier te sit daar nie, maar die doel die leierskap te vat as healing geestelikheid om lig te kan maak en te kan gee vir die nageslag. Want die trots wat op my rus is vandag om te sien hoeveel kinders van ons wat al gekom het van die nageslag het die lig gesien soos wat ons dit vandag sien. En dis die visie waar ek op staan. En dis waarop ek baie trots is. En ek moet sê baie dankie vir die uitsiening wat die mense van buite gesien het om te pas te gekom het van hierdie se kant af. Om te sê, dis hierdie inheemse groepie. Kom ons haal hulle uit, want ons is die bron van Kumani-San. Dis die Kadesa. Dis die bron van Kumani-San. Maar vandag wil ons, omdat ons nie vegters is nie, maar ons is leefbare mense met gees, met genadigheid en met vertrouendheid, as ons baie terug en is ons onder. En nou wil ons opstaan, ons wil graag opstaan om vir ons nageslag iets agter te los, want ek weet nie hoe lank sal ek met hulle wees nie. Op 55 jaar kan jy maklik 'n teken ook wees van enige probleem wat inkom, enige klagte wat daar kom. So dit vir my 'n eer om te kan sê dankie vir wat ons gekry het van buite af om die inheemse volkie op te tel. Geestelik. Staan ek vandag in die woorde van my ancestors.
Ek het gevra my ancestors, gee my die passie, help my, dat ek die woorde, die wyse woorde kan uitspreek vir die wêreld daar buite om te verstaan, die gewisse, die oorspronklike en een oorlewende Bushmankind van die Kalahari, suidelike Kalahari, desert, hy leef. Hy's daar. Hy wil probeer om op te staan en die gees en die lig vir almal te skep. Nie net vir homself nie, maar om ook die ander healers en ander inheemse bevolking ook te wys dat hulle leef en hulle is op pad om vorentoe te gaan. As ek sit ek vandag hier om die woorde kwyt te word. Dan sê ek het gebeweeg tussen verskillende inheemse bevolking en gesien en geleef en geverstaan. So almal wat die Kabesa wil graag kom sien, hulle is in die Kalahari. Hulle leef in die Kalahari. Hulle is deur baie omstandighede en selftrotsheid is hulle maar altyd daar. Met sagtigheid en met 'n sagte hart, maar met 'n openlike gesiens en diepe gevoelens beweeg die Kabesa in die Kalahari. Baie dankie. Ja, ek is Elwe Swart. Ek is 'n sankind van Kalahari. Ek woon op Bedryfplaas en ek is baie dankbaar om hier te sit. Ek is hartopvoelig. Ek voel vry hier ek sit in Kalahari. En ek as Bushmankind, die jare waar ek aangekom is aan die groot mense, my oupa, my ouma, goed. Ek moet hulle sê dankie. Ek kan vandag sit hier waar ek sit, op 'n grond waar ek geëet het, maar ek het hom vandag. Ek is leier, kan jy voel, op hierdie grond as ek voel vandag. En ek is baie dankbaar vir die groot mense van my. Is die uitwysing na Ierland, as jy kan sien nou, my hart se breek van my, sê ek is dankbaar. Alle moontlikheid, dat kan sien dat gebeur op die grond, sê ek dankbaar. Ek sê vir my ma Lys, sê ek baie dankie. Sy het my groot gemaak van kleinskap. Ek was 'n jong seentjie, baie gruwelijk geweest, maar sy het my geleer wat is reg, wat is verkeerd. En hier op vandag sit, voel ek baie blydskap. Ek voel soos 'n man hier waar ek sit. Van hier waar ek sit, weet ek wat sit in my. Die goed wat ek geleer het, dit is baie moeite werk vir my, sê ek. Van my pa het my geleer, wat 'n spoortjie is daai, wat 'n spoor is daai. Daai plantjie kan jy gebruik vir dit en dit en dit. Daai plantjie gebruik jy weer, as jy verkoue het, gebruik jy daai plantjie. En as jy voel, jy het die hele kop seer pyn, kan jy 'n mama brand en ons wil jou kruis sny. Daai vir jou kop pyn weg. So ek is met die kennis wat ek het, is ek baie trots as Bushmankind. Wat my oupa my geleer het, my ouma goed my geleer het, my tannies my geleer het, my oomies my geleer het. En ek was 'n jong man geweest op Boskamp. Daar het ek ook geleer hoe om spoor te sny. Ek het baie ondervindings hier vandag, so ek is 'n field ranger, ek is 'n tourist guide, ek is 'n trekker. Jy kan sê, jy kan met draad en tang sê, ek is bereid vir alles. Ja, so ek is baie dankbaar vir die wat my ma Lys my gebring het op hier, ek kan vandag sit. Dis my ma, dis my alles in die lewe. Sy het my gebring, ek het gekam met onze groot mense verloor. Maar sy is vandag nog steeds daar, op huis haar bene. Vir ons as moeder, in hierdie grond, hier op sit. Moet ons vir hom sê dankie, as ma. Waar anders is jy ma hier? Waar gaan jy wees, waar gaan jy beland?
Je moet dankbaar wees voor je ma wat je nog voor je ziet. En elke dag ben je gaan om je zeker vragen. Een beetje mail te vragen. Moet je dankbaar voor wees. Als je niet meer aan mij hebt, is je zo goed. Zeg je maar dat vader gelap. En wat doen we vader gelap? Hij maakt maar dat bekers koen en het uitgeraakt. Kan je meer gebruiken met je niet weten, maar weggooien. Maar ik zeg het dankbaar. Voor die wil ik nog rondom mij het wil ik elke ochtend op zien. Om zijn naam morgen. Dus ik ben je dankbaar voor. Heb je nog enige problemen? Ja, mijn naam is Kruiper. Hier van Nissa. En wat ik eindelijk nou hier zo laat namiddag nou vandaag zeg. Ja, wat is nou vandaag in leef en die zien. Ja, gelukkig jij moet doodgaan en ja, en nou helemaal verloren gaan van ja, de nageslacht wat nog hier is en het huis van ons moet daar staan. Hulle is in een nageslachte. Hulle moet ook die moet ons vandaag hier doen. Van die dag toen ik net geboren is, heb ik dat bij mijn ma goed gezien. En daar vanaf heb ik geleerd. Zo de zie ja, net het ding wat ik hier vandaag maar gezien heb en zo. Ja, hier van mijn ma af. Zeg hier met die cel aankomt. En met die cultuur. Ja, sta ik vandaag hier zo. En ik wil net zeggen, dank je voor dit. Ja, hij helpt van die mensen en hij bijstaanbaar is. Kan nou vandaag staan. En, ja, kan nog hij bijstand krijgen. Kan die wat is hier en wat is wel nou leren aan onze nageslacht. En dat ja, het nageslacht kan je toch ja, met onze hart uit vol kan brengen. Ja, hij bijstand checken kan jullie dan ja, een succes te doen. Dat is wat ik zeg. Ja, Ricky. Ja, dank je. Mijn naam is Kruiper Pietersen en ik is van die Kalahari, een baie trotse boesman hier van die Kalahari. En mijn cultuur wat ons in leef, is voor mij een baie goeie ding om voluit ook aan te gaan met die kinders. Van ek is lief vir sing en ek hou om kinders te betrek. Wat ons kinders, toe ons kinders was, nog geleer het by ons groot eeuwvaders, was dat die Kruiper familie, stam waar ek vanaf kom. En vandaag is het my baie voorreg om ook laat ons weer kan by mekaar kom en onze leefstyl uitleef. Vir ons is het ook 'n voorreg om van buitemense oor die water sien wat is onze kern van onze leefwyse om vir ons mee te help soos hulle verlys 'n Kruiper gehelp het. As dit vir my 'n voorreg ook en ons nageslag gaan nie gaan doodgaan nie. Dis 'n voorreg vir ons van dit is buitemense sien ons pyn en ons lyding. En daarvoor sal dit vir ons goed wees om nie hierdie Kruipervolk te laat doodgaan nie en vir hulle help om vir hulle 'n lewe te gee tot ons die dag daar is. Om vir hulle ook weer 'n verdere toekoms te gee. Dat hulle weet dat ons Kruipers se grootjies het vir ons dit geleer. Ons ouers het vir ons dit geleer en ons moet van geslag tot geslag toe gaan om vir die wêreld te wys tot binne en buiteland. Ons is die trotse boesmans van die Kalahari. My naam is Lydia Kruiper. Gebore in Kalahari Transfrontierpark. En
dit wat ek wil bereik. Ek is baie trots op my tradisie. En ek wil probeer om te kyk om my tradisie en my kultuur, my erfenis en dit wat ek het, wil ek kyk of ek dit beter en groter laat uitbrei, sodat mense kan sien, daar is nog die Bushman. Ons is die klein klompie wat geoorleef het deur al die omstandighede. As ek baie trots, want ek wil dit laat leef in my kleinkinders, agterkinders, tot binne in my gemeenskap, wil ek dit uitbrei, sodat ander mense wat nie weet van kennis nie, baie weet, maar baie het vergeet. Nou ek by myself is so trots, dit wat ek binne in my het, wil ek dit oorleef, vir die agterverblywendes, om die trots vir hulle nageslag in te ploeg, en nooit wil ek hê, hulle moet vergeet wie hulle is en waarvan hulle kom. Want as ek, soos ek nou hier sit en ek kyk nou hier diep in son onder gaan, dan sien ek die tyd wat ek gebore het en geleef het met my grootjies. Dit was baie goed vir my. Want as ek so sit en kyk die son onder, dan voel ek baie trots op myself, wat ek ontvang het van hulle af. Want al die plekke, soos ek dit nou so sit en aanskou, dit herinner my die tyd wat ek geloop het, die pad saam met hulle. Dis hoekom ek so trots is, dat ek die pad wil loop soos hulle dit geloop het. En as ek dit kan, ek wil dit oorleef, soos hulle dit geoorleef het. Baie dinge is daar, maar as ek by myself, wil my in dien, om daar uit te kom vir hulle gewees het. So ek voel baie gelukkig, en ek voel op my trots. Ek wil nie hê iemand anders moet my trots van my afkom vat nie. Dis hoekom ek vandag hier sit. Ek wil hê almal met my hoor wat ek sê. My trots is binne in my, en ek wil my trots, wil ek in my kinders inploeg, vir hulle 'n toekoms, en dat hulle nooit kan vergeet van hulle velletjie. Want was dit nie die velletjie nie, dat ek vandag hier gesit en gepraat nie. Maar as ek wil dit nie, ek wil nie noem nie, maar ek wil dit net sê. Ek wil dit uitleef binne in hulle. En ek hoop die mense ek wil hulle moet wakker word wie ek is, en ek ken wie ek is en waarvan ek kom. So ek hoop nie enige ene staan in ons pad, want ek wil onder die son gaan, om die lig aan die ander kant te sien. Baie dankie. Dit is my trots. Lydia Kruiper. Thank you again to everyone who has joined us in honoring Lydia Kruiper and the enduring legacy she's maintaining for the Komani Sand Bushmen. My own travels to their community were life-changing, as Lydia and her community have that impact on everyone who experiences their deep connection to their tradition and their ancestors. To learn more about the Sacred Fire Foundation, or to join us in continuing this work, we invite you to visit our website.
Please enjoy Oulette and Lise singing in the Kalahari Transfrontier Park, where they live, as we give thanks to all those who helped us with this production. Sores ko tao ay kay tingas, kwas tamiros si kwas tingas. Sores ko tao ay kay tingas, kwas tamiros si kwas tingas. Sores ko tao ay kay tingas, sores ko tao ay kay tingas. Kwas tamiros si kwas tingas. Sores ko tao ay kay tingas, kwas tamiros si kwas tingas.